Moenie die woord erediens misloop nie. Sondagoggende om 11:00 op SABC2. Om by te dra tot hierdie bediening, SMS die woord na 49724. Hallo en weer eens welkom hier by ons verdenkingtyd saam. Ons is besig om te kyk na Jesus' verskyning, na sy opstanding aan disippels en aan verskillende mense en ons trek nog steeds vandag in Lukas 24 en ons kyk toe Jesus net weg was van die Emmausgangers en ons kyk wat hierso gebeur. Vers 32, hulle sê toe vir mekaar, was ons hart in die vuur en vlam in ons, toe hy met ons op pad gepraat en die skrif vir ons geïnterpreteer het nie. Nou hier sien ons vandag, Jesus het met die Emmausgangers geloop, hy het met hulle gepraat oor die skrif, met wat gebeur het daar, hulle het hom nie herken nie, hulle nooi hom toe in sy huis en hy kuier toe saam met hulle, hy gesels met hulle, en toe hy die brood breek, en dis wat ons gister gesien het, toe gaan hulle oë oop en Jesus verdwyn weer. En hier kom hulle vandag en hulle sê, was ons harte en ons gees nie aan die brand gewees toe hy by ons was nie? En ek dink iets so mooi wat vandag vir ons in ons eie lewe is, is wanneer ons in die teenwoordigheid van God gaan, wanneer ons tyd saam met Jesus spandeer, wanneer ons in daai verhouding is, is dit wat Jesus kom doen. Ek weet nie of jy al in 'n preek of 'n aanbiddingsgeleentheid gesit het nie, waar wanneer jy God beleef, dan word jou hart soms, dit voel asof hy letterlik aan die brand raak vir God. Jy voel asof niks jou kan keer nie. Jy is so bly, jy is opgewonde. Dit voel asof regtig niks jou kan keer nie. Want dis wat God kom doen. Hy kom steek jou al van die brand vir hom, vir sy koninkryk. So dit is belangrik vir my en jou, om na hierdie vlam te kyk, om na hierdie teenwoordigheid en hierdie verhouding met Jesus te kyk. Jy sien die ding is, wanneer ons besig is met allerlei ander dinge, die wereldse goeders, en ja, ons moet by daai goed uitkom, maar as dit alles waarmee ons besig is, wat gebeur gewoonlik met ons? Die vuurtjie gaan dood. Het voel of ons ver van God af is, het voel of ons nie hom kan hoor nie, nie hom kan beleef nie. So, die belangrikheid net daarvan, ons moet na daai vuurtjie kyk, ons moet hom gesond hou, ons moet hom aan die brand hou. En hoe doen ek en jy dit? Is heel eenvoudig. Ons moet aanhou werk in ons teenwoordigheid, of ons moet aanhou werk in ons verhouding met Jesus. Ons moet geleenthede kry waar ons na kerkdiens toe gaan, aanbiddingsgeleentheid kry. Ons moet gereeld na 'n klein groep toe gaan. Ons moet gereeld in ons skrif inklim. Ons moet gereeld dit doen, want hoe meer ons dit doen, hoe meer hou ons net daai vuur aan die gang. Hoe meer beleef ons van God, en hoe meer kan ons dan doen. Want, dis natuurlik, wanneer daai vlammetjie brand, is jy gewillig om iets vir die koninkryk te doen, om ander te help, om liefde te leef. Wanneer daai vuur stelselmatig doodgeblus word, is ons dan nie gewoonlik lus om enigiets te doen nie. So, hoe gaan dit met jou vuur? Hoe gaan dit met jou verhouding met Jesus? Is dit aan die brand? Beleef jy hom? Ervaar jy hom? Of het dit dalk dood gegaan? Jesus kom nooi jou vandag en sê, laat ek weer daai vuur in jou hart aan die brand steek. Laat ek net weer daai ding wakker maak binne jou, sodat jy kan regtig die doel van jou lewe uitleef en dat jy kan beleef hoekom jy hier op aarde is. Kom ons bid ook hierdie vandag saam. Here Jesus, so baie dankie dat ons net vandag hierdie kan weet, dat wanneer ons met U werk, in verhouding, wanneer ons in die teenwoordigheid is, ach Here, dan kom steek U ons harte, ons gees net aan die brand, ons voel lewendig ten volle. Maar Here, ons weet soveel dinge van die wêreld en soveel goed probeer net hierdie vuur blus. En Here, ek bid vir elkeen wat dalk vandag hierso sit en hulle voel dalk hulle vuur is geblus, hulle voel hulle verhouding met Jesus is ver, het gaan nie goed nie. Here Jesus, kom bid ek vandag, mag jy dit weer kom wakker maak, mag jy dit weer in die brand kom steek, en dat mense sal voluit lewe kan beleef in U. En Here, ek bid, mag jy hulle aanhou help, dat hulle sal aanhou kyk na daai vuur, dat hulle sal aanhou werk aan hulle verhouding met U. En Here, by die kerk, en met hulle skrif, en met hulle stilte tyd, Here, dat hulle daai vuur sal aanhou gaan. En sodoende, Here, sal ons U koninkryk bou hier op aarde. So baie dankie net vir dit, Here, en ons kom bid dit en vra dit net in Jesus naam. Amen en amen. Baie dankie dat jy vandag gekyk het. My gebed vir jou vandag is, en ek hoop dat jy hierdie vuur aan die brand weer sal steek. Mag jy 'n wonderlike dag geniet, tot ons jou weer sien.